Right, met Nampo 2025 om die draai, is dit tyd dat ons bietjie verder gesels oor hierdie vroue tent affære. So eerstens, dis 100% die moeite werd. Tweedens, manne, julle wat nou op die bank sit, gee sommer die vrou vir die foon, laat sy 'n bietjie gaan luister oor wat ons nou te sê het. So, die Dinsdag begin om 9:30. Selfde tyd, selfde plek, alles is net so maklik soos dit. Maar wat behels hierdie vroue tent vandag? So, weer eens, daar's ongelooflike gesprekke wat gaan plaasvind. Mense soos Lenet Beer, Kobus Slyman, Louis Luke en Willie Strauss gaan 'n bietjie met julle kom gesels en vir julle eintlik maar net deel die kennis wat hulle opgebou het deur die lewe. Dit is 100% die moeite werd. Verder, Farmslip gaan ook by hierdie tent betrokke wees. Wat is Farmslip? Ons almal is gatvol vir heeltyd 'n bakkie huis vol strokies hê. Farmslip maak dit vir jou maklik. Jy neem hom af. Hy gebruik AI en ongelooflike tegnologie om alles op die strokie vir jou te lees en dan stuur hy hom so vir jou deur en hy stoor hom vir jou alles op die toep. As jy meer daar wil uitvind, eerstens Lisel gaan daar wees by die vroue tent self, gaan gesels met haar. Anders wat jy ook kan doen is kyk die video's oor Farmslip wat ons al reeds uitgebring het. Dit is 100% die moeite werd om hierdie ding in jou besigheid te begin implementeer. Die vroue tent is met trots geborg deur Alpha Shore. Ander mense wat gehelp het om hierdie ding werklike realiteit te maak is Afgri, Swartland Wynkelders, Volgoed en Scania. Moet dit nie misloop nie. Dis Farm Spice oor en uit.